lekker agteroor gelê en oom die dominee het vir my sy rekenaar geleen en ek kon op YouTube elke dag inskakel en nou is ek ook 'n soldaat van Jesus. Ek koop al sommer baie maatjies wat ook nou nie meer bang is vir Corrie die coronavirus nie. Maar maats, ek's uitgerus en op my pos. Vandag lees ons Handelinge 2 van vers 14 tot 21. Maatjies, vandag is 'n baie spesiale dag. Dit is Pinksterfees en julle onthou dat ons het laas gesê dat Jesus het opgevaar na die hemel en die disippels en almal wat daar die dag daar was, het gevra Jesus, waar jy nou? Hulle was bekommerd, hulle was hartseer, hulle was 'n bietjie bang, want hulle het nie verstaan waarheen gaan Jesus, maar Jesus het geantwoord, ek gaan op hemel toe om 'n plekie te gaan voorberei vir jou en vir my. Maar moenie so bang en bekommerd lyk nie. Ek stuur vir julle ietsie om altyd en altyd by julle te wees. En dit het hulle nie lekker verstaan nie, want wat sal dit wees? Is dit 'n pakkie? Kom Jesus self? En weet julle wat? Jesus stuur toe 'n gees. Nie 'n bangmaak gees nie en nie sommer enige gees nie. 10 dae later was dit die uitstorting van die Heilige Gees. Ja, soos 'n stortkop, laat ons water deur, né? En besprinkel en besproei. En 10 dae later was daar iets soos 'n wind wat gekom het en vlammetjies wat soos tongetjies gelyk het en bo die mense se koppe en die mense het vreemde tale begin praat ewe skielik uit die bloute. En die ander mense kon nie verstaan wat gebeur nie. Is die mense dronk van wyn? Wat gaan aan? Maar nee, maats, hulle was vrolik en opgewonde, want die Gees maak jou so. Hierdie Heilige Gees bring iets anders in jou in. Hulle was dronk van die Heilige Gees. Hulle was gelukkig, hulle was opgewonde. Want hierdie Gees is 'n besonderse Gees. Hy gee jou die vermoë om te kan onderskei tussen reg en verkeerd. Oomie Dominie gaan vandag ook gesels oor hierdie Gees wat vir jou help om 'n Skeppergees. Dis 'n Skeppergees wat vir jou help om te droom en dinge te verbeel, om dinge anders te kan sien as die hele wêreld so negatief is. Dan help die Heilige Gees vir jou om dinge anders te verstaan, om nog steeds te midde van die coronakrisis positief te kan wees. Ja, Pinksterfees is besonders. En omdat dit so 'n besonderse fees is, maats, wil ek julle uitnooi om ook vir julle Pinksterfees krone te maak. Gaan maak vir jou 'n kroon uit papier, van 'n papierbord. Dra dit en sê vandag, die vlammetjie is ook bo my kop. Ek is gevul met die Heilige Gees. Nie sommer enige gees nie. Nie 'n bose gees nie. Nee, die Gees wat baie spesiaal is. Ag, en ek hoop daar's baie maats reg oor die wêreld wat ook 'n behoefte het aan hierdie besonderse Gees wat jou help om te droom, om nie te dink. Stuur tog julle foto's vir Dominie, laat ek ook kan sien hoe lyk julle krone. Ag, maats, ons dink aan die babaie en die besonder aan ons graad 7 maatjies. Hulle gaan maandag weer terug skool toe. Ag, en ek dink hulle is bang. Hulle is tog baie onseker. Hoe gaan dit wees? Wat gaan op my wag? Maar maatjies, die onderwysers sien uit om julle te sien. En onthou tog net julle maskers. Ja, jy moet jou masker onthou. En kyk uit vir my vriendjie, né? Die skoolmeis. Hy wandel daar in die gange rond. Ag, maatjies, baie sterkte. En ook baie sterkte aan al die onderwysers. Dis uitdagende tye. Maar mag die Skeppergees ook vir ons almal help om nie te dink, groot te droom en nie negatief te raak in hierdie donker, onseker tye waarin ons nou leef nie. Nee, mag die Heilige Gees by elkeen van ons wees, ons vervul en ons help om groot te droom. Ag maat, ek verlang julle. Tata, ons gaan sommer gou weer kuier. Tata!
Hallo maat, dis die kerkmuis hier. Oomie Dominie sê ek het so hard die afgelope tyd gewerk, tot ek so bikkie op vakansie kan gaan. Mamies mag nou nergens in rui nie, maar ten minste kan ek 'n bikkie rus hier bo in die kerktoring. Maat, dis van maandag die 25ste mei af, kinderpinkster, ons wil alle maatjies oud en jong uitnooi om in te skakel tot en met donderdag aan toe. Waar ons gaan leer dat die wêreld 'n nuwe vyand het. Ek is sommer bang, ek is sommer klaar bang. Ons gaan 'n bietjie uitvind wie skorrie die vyand en wat ons kan doen om teen hierdie vyand te beklei. Ons gaan uitvind en leer wat die Bybel vir ons sê oor die wapenrusting. En moenie bang wees nie, daar's niks om te vrees nie. Hy sal jou veilig hou, solank jy aan hom vashou. Alle maats, oud en jong, skakel in, kry jou data genoeg en vra jou mama en papa, sodat ons op YouTube saam kan kuier vanaf maandag. Het gaan nie ek wees, seker nog al die pad op vakansie. Dit gaan 'n ander tannie wees wat lekker met julle gaan gesels en praat oor al die wonderlike waarhede uit die woord. Julle moet kinderpinkster baie geniet, maatjies. Ek glo julle gaan almal so veel leer en dit so baie saam geniet om so met daai tannie te kuier. En sy is nogal sy kan nogal fun wees. Sy is regte maltrap tannie. Maar ja, julle moet dit baie geniet. Ek mis julle al klaar baie. Tata! Oomie Dominie gaan vandag lees uit Numeri en dis in die Ou Testament, Numeri 13 vers 26 tot 33. En daar is die storie van Joshua en Caleb en 12 ander manne wat spioene was en wat gaan kyk het hoe lyk Kanaan en teruggekom en vir Moses kom vertel. En hulle het van die wonderlikste vrugte saamgebring. Nie kon nie glo nie. En hulle het nie kom vertel hoe wonderlik die land is. Hy loop oor van melk en heuning. En toe raak die ander manne baie negatief. Hulle kom vertel van hoe groot die vyand is en dat die manne baie sterk is en hy het hulle negatief gemaak. En Caleb sê toe, nee, stop het. Moenie so negatief praat nie. Maar hulle gaan toe tussen die ander Israeliete en gaan vertel vir hulle ook hulle wys wil hoe jy net so groot is die reëse, ons sal nie kans staan teen hulle nie. Nie kans, sê ek vir julle. Maar Joshua en Caleb sê, ag nee manne, hulle getuienis het gespreek van geloof. Hulle het anders gedink en anders te gepraat. Hulle is saam in die stroom gegaan. Hulle sê, ons glo mos in 'n Here wat ons sal help. Ons moet nie so wees nie, ons moet gaan. En ons moet 'n verskil gaan maak. Hulle getuienis het gespreek van geloof, terwyl die ander se getuienis almal rondom hulle vreeslik negatief gemaak het. Ja, maats, en ons kan nogals baie daar uit leer, ook nou in hierdie tyd, nê? My skoolmeisie maat het my vertel van die graad 7's wat terug was hierdie week en hoe die nuwe aanpassings met die maskers en al die nuwe reëls en 'n nuwe manier van pouse hou en 'n nuwe manier van klas en dan dis moeilik, nê? En nou het ons ook 'n getuienis om te lewer vir ons ander maats. Ons kan bang praat oor die korona en al hierdie nuwe dinge. En hoe sleg dit is om met 'n masker rond te loop en almal negatief te maak rondom ons. Of ons kan soos Joshua en Caleb wees en positief wees en sommer 'n bietjie lag oor al die snaakse dinge wat hier rondom ons is. Ja, maats, kom ons wees eerder getuienis van geloof wat anders dink en anders praat. Nie sommer net altyd saam met die stroom van negativiteit gaan nie, maar dat ons ook baie keer moet opstaan teen dit en geloof mense positief maak oor dit wat ons gesien het. Maatjies, ons gesels gou weer. Tata! Lekker week vir julle! Sjoe!
en onthou jou masker. Dit is die Kerkmuis. Hallo maatjies, dit is die Kerkmuis. Oeh, dit is lekker om weer in te skakel by julle. Ek hoop julle het 'n goeie week gehad. En dit is weer Sondag. Oom die dominee lees vandag uit Matteus 5 vers 1 tot 12. En dit is nogal 'n moeilike gedeelte vir ons as kindertjies om dit te verstaan. Want dit sê daar, Jesus het opgegaan na die berg toe. Dit was baie mense gewees. En hy het al die mense toegespreek en met hulle gepraat. Maar hy het oor moeilike goed gepraat. Die opskrif daar is die werklik gelukkiges. En Jesus praat daar van twee koninkryke. En dit, ons praat ook van Jesus' koninkryk. En dan vergelyk dit met die wêreldse koninkryk. En as ons kyk na die Jesus koninkryk, dan is daar sekere waardes en beginsels wat pas by 'n koninkrykskind van Jesus. En dit het my so dadelik aan die vrugte van die Gees laat dink. Maatjies, kan julle nog die vrugte van die Gees onthou? Dis mos in Galasiërs. Julle moet dit sommer gaan opsoek en weer daardeur lees. Ja, maar hoe lyk 'n wêreldse koning? Hy's magsbehep, geldgierig, agterbaks, selfs om 'n trap boer mense loop op mekaar eie belang. Daarteenoor, die koning van die hemel is liefdevol, sagge aard, kyk uit vir sy medemens. Ja, maats, hoe lyk 'n wêreldse paleis, vol blink en groot goeders, groot tuine, net die wêreldse beste dinge. Ja, swierig en statig, nê? Maar die hemelse paleis van Jesus se koninkryk is iets heeltemal anders. Die hemel is vol vrede en harmonie en daar beklei niemand nie. Daar is ook niemand wat siek is nie. Maats, dit moet 'n fantastiese plek wees. Dit herinner my weer aan hierdie kernwaardes, nê? Ek was altyd so jaloers op William. Sy pappa is 'n koning en hy is altyd so verwaand en hy sê hy's 'n prins. En wat maak ek nou? Ek is nou maar net 'n kerkmeis. En hier kom lees ek vanmôre dat my pappa Jesus is ook 'n koning en dit maak alle dogtertjies prinsesse en alle seentjies wat aan Jesus behoort prinses. Maats, so William kan me gelê, nê? Want as jy sê Jesus is jou koning en jy behoort aan die koninkryk van Jesus, dan is jy 'n prins van vrede, 'n prins van Jesus en jy's 'n prinses, 'n pragtige prinses van Jesus, ongeag of jou pappa nou regtig 'n koning is of nie, want weet julle wat, maats, jou pappa is die koning van die wêreld en julle moet 'n bietjie kyk. Is julle deel van Jesus se koninkryk by julle huis met die beginsels van Jesus se koninkryk of aanbid julle huis die wêreldse koninkryk? Is daai blink swierige kroon, is dit die koninkryk wat julle in julle huis aanbid? En maats, ons moet strewe na kernwaardes wat eie is en deel is van Jesus se koninkryk, want veral in hierdie duister en moeilike tyd is dit die waardes waarin ons moet vashou. Maatjies, ek groet julle. Ek wil hê julle moet van julle mamas en papas vra om vir julle op YouTube die liedjie van my pa, die koning van die heelal, af te laai en dan sing julle dit die hele week hardop uit volle bors uit. Jy is 'n prins en 'n prinses van Jesus. Want jou pappa is die koning van die wêreld en 'n prins en 'n prinses van die koninkryk van Jesus, maatjies, leef anders as wêreldse prinse en prinsesse. Tata maats. My pa is die koning van die heelal, jy weet. En kom wat wil, ek gaan dit nooit vergeet. Even gaan my nie berge kan val. Hy het gesê hy voorsien en hy sal. Ek is die koningse kind, ooit my prinses, die lewe is Christus. Let's all join hands in exalted.
the name that is above all love. Kies, dit is die Kerkmuis. Hoe lekker is dit nie om by julle in te loer nie. O, boodskap, julle nog onthou waar ons verlede week gesels het? Ja, ek het afgesluit en vir julle gevra en eintlik vir julle uitgedaag om te sê, gaan nou na julle huise toe en dan gaan kyk julle vir my. Ons het oor twee koninkryke gepraat en watter koning dra die kroon in julle huis? Is dit Jesus met sy nederige toringkroon? Of is dit daai ou wêreldse kroon wat aan julle huis gedra word? Daai koning wat op almal trap en net eie belang soek en ek oprarig almal het die liedjie op YouTube afgelaai en dat julle so lekker heel week saam gesing het dat my papa is die koning van die heel al jy weet. Myself die dood is een wens, my niks is ek bang nie, ek sê ek jou nou, my pa is die koning. Dis maatjies wat ingestuur het en gesê het hulle het so lekker gesing. Ons lees vandag uit Matteus 16 vers 13 tot 20. En daarso is die opskrif Petrus se belydenis. O, wat 'n groot woord, belydenis. In my ou kerk, my klein koppie het 'n bietjie gesukkel met die woord, tot ek ook 'n woordeboek nader gesleep het daaruit om die dominee se biblioteek uit en ek gaan opsoek het belydenis beteken om hardop te sê. Nou wat te belydenis word daarvan gepraat. Jesus was besig om met sy disippels te praat en vir hulle gevra, wat sê die mense? Wie is die seun van God? En die mense het allerhande goed geantwoord. Toe Petrus na vore gekom het, eintlik nadat Jesus vir hulle gevra het, nou maar okay, dis wat die mense sê, maar wie sê julle? Julle wat my goed ken, julle wat my die beste ken. Wie sê julle is ek? En Simon Petrus staan toe op en sê, U is die Christus, die seun van die lewende God. Joch, en dit was so mooi vir Jesus om dit te hoor. Hy het vir Petrus geseën en gesê, Petrus, dis nie uit jou eie dat jy so wys is nie. Nee, dis aan jou geopenbaar deur my Vader uit die hemel. Maar dis heeltemal reg. Dit is wat ek is. Ek is die Christus, die seun van die lewende God. En hy het dit hardop gesê, hy was nie skaam nie, voor almal. En nou is die vraag ook vir môre. Wie is Jesus vir jou en vir my? Kan ons ook allerhande ander goed sê soos wat die mense gesê het? Of kan ons ook antwoord soos wat Petrus gesê het? Christus. Jesus is Christus vir my, 'n lewende God, nie 'n dooie ding nie, nie iets wat nie bestaan nie, nee, iets met krag, iets met werking, iets wat werklik 'n uitwerking het in hierdie tyd. Ja, maatjies, ons is partykeer skaam om ons belydenis ook met mekaar te deel, want wat gaan die ander dink? Simon Petrus was nie skaam nie. Al het hy nie uit sy eie goedheid die regte antwoord gesê nie, maar omdat hy nie skaam was nie, hy was gewillig, nê, het die Here hom bekwaam gemaak. Ons moet nie skaam wees vir die dinge van die lewende God wat in ons geopenbaar word nie. Ons moet ook hardop bereid wees om ons belydenis net soos Petrus met die wêreld te deel. Haai maats, vandag is weer spesiale dag vir ons papas. En ek hoop ons maatjies het ons papas bedarf, dat hulle vanoggend vroeg koffie wille gemaak het, lekker beskuit in die bed, of 'n heerlike ontbyt. O, my papa meis is ook weer ver van my. Ek sal maar vir hom ook moet soos, ek laas vir oom en dominee gevra het om vir my mama meis 'n WhatsApp te stuur, sal ek ook maar vandag vir oom en dominee moet vra of ek in kontak maak met my papa meis. Maar ek hoop julle het baie kaartjies gemaak en dat julle moeite gedoen het. Julle moet tog kyk hierdie voorbeeldjies, dan maak julle ook vir julle papa mooi prentjies, mooi kleurvolle prentjies. Okay, maatjies, julle moet 'n baie goeie week hê en onthou moenie skaam wees nie, né? Gaan wees net so Simon Petrus en vertel vir die wêreld
wat Jesus in jou leven vir jou beteken. Dit is die kerkmuis.